Ons gaan 'n bordspeletjie speel. Hierdie bordspeletjie is deur die ATKV jeugtak van Prieska saamgestel. So die kinders van Hoërskool Prieska het saamgewerk en het letterlik 'n bordspeletjie van idiome gemaak. So hoe dit gaan werk is, jy kan in jou span saamgesels. As julle dink julle weet wat die idioom is, kan julle hand opsteek en dan die een wat eerste hand opsteek, daardie span kry 'n kans om te antwoord. Jy moet weet wat die idioom is en wat dit beteken om 1 punt te kry. Goed. Eerste een. Wie weet wat dit beteken? Olie op die vuur, julle kan antwoord. Ja, dit is om die skape van die bokke te skei. Mooi. En weet julle wat dit beteken? Ja, om goed en sleg van mekaar te skei. Dit verwys na Matteus 25 vers 31 tot 46. Volgende een. Dis 1 punt vir olie op die vuur. Volgende een. Wie weet wat dit beteken? 'n Hoofman oor 'n 100. Mooi lettereters. En wat beteken dit? Dit is letterlik om 'n leier te wees oor 100 mense. Mooi. Dit verwys na Matteus 8 vers 8. 1 punt vir die lettereters. Volgende een. Dit is iets wat julle nie moet doen nie. Ja, olie op die vuur, julle kan antwoord. Jou lamp onder 'n maatemmer sit. En wat beteken dit? Om jou talente nie te gebruik nie. Dit verwys na Matteus 5 vers 15. 1 punt vir olie op die vuur. So julle loop nou 2-1 voor. Volgende een. Ja, lettereters. Die klein jakkaltjies wat die wingerd verniel. Jakkalsies. Ek het 'n dogtertjie wat 3 jaar oud en sy praat van die jakkaltjies. Nou praat ek ook al van die jakkaltjies. Dis die klein jakkalsies wat die wingerd verniel. Goed, wat beteken dit? Dis die klein dingetjies wat groot moeilikheid veroorsaak. Dit verwys na Hooglied 2 vers 15 tot 17. 1 punt vir die lettereters, gelyk op met 2 elk. Volgende een. Wie weet wat dit beteken? Ja, lettereters. Om op die reguit pad te hou. Mooi. En wat beteken dit? Moenie afwyk van die regte dinge nie. Hebreërs 12 vers 12 tot 13. Nog 'n punt vir die lettereters. Julle loop 3-2 voor. Volgende een. Wie weet wat dit beteken? Ja, om 'n geknakte riet nie te breek nie. Wat is 'n geknakte riet? Dit is 'n sondaar of 'n ellendeling en dit verwys na Matteus 12 vers 20 waar Jesus self sê hy sal 'n geknakte riet nie breek nie. 1 punt vir olie op die vuur. Julle is weer gelyk op 3 elk. Volgende een. Wat beteken dit? Olie op die vuur. Hoogmoed kom tot 'n val. Wat beteken dit? Trotsheid lei tot iemand se ondergang. Dit verwys na Spreuke 16 vers 18. Mooi, nog 'n punt vir olie op die vuur. Julle is 4-3 voor. Hierdie een. Weet niemand nie. Goed, ek sal vir julle sê. Wie wind saai, sal storm maai. Dit beteken, kwaad wat jy stig, kom dikwels na jou terug en dit verwys na Galasiërs 6 vers 8. So geen punt vir julle daar nie. Volgende enetjie. Ja, lettereters. Die kalf is in die put. Wat beteken dit? Onvoorsiene probleme wat dadelik aandag nodig het. Lukas 14 vers 5. 1 punt vir die lettereters, dan is julle gelyk op 4 elk. Heel laaste een, so die gaan nou bepaal wie wen. Wie kan sê wat dit beteken? Olie op die vuur. Om 'n groot hart te hê. Dit beteken iemand wat baie omgee vir ander. En dis wat ons elke dag almal in die klas en oral vir ons gaan moet doen, né? Nee. So, dit is 5 vir olie op die vuur en 4 vir lettereters. Mooi, olie op die vuur, julle is die wenners van vandag se vasvrae. En dan nou vir huiswerk, kan julle hierdie idiome gaan ontsyfer.